There's no one like you, my little girl. Your eyes so blue under those brown curls. Soon you're on your way. Promise me that you know the world is yours. Strike them with your glow. Go on now, be good, be fine, live your life, dream big, don't forget to be kind, live, it's your life. Rocks are meant to be picked up and thrown, new ideas can be pleasantly overgrown. Follow that heart, one step at a time. We all play our part. Go on now, be good, be fine, live your life, dream big, don't forget. It's your life, go on now, chase your dreams, every scene, go on now, be good, be fine, live your thank you.
Nothing on a lucky man.
an unlucky man. Yeah, black cat got nothing on a lucky man. Poppejaan gesien. Jy moet in die spieël gaan kyk, hoor genaam, en kyk jy hoe lyk 'n poppejaantjie. Wat vind jy se poppejaantjie? Nee, ek sê gaan kyk in die spieël, as 'n poppejaantjie in die spieël. Wat is? Wat? En as jy sê jy moet saam hier kom kyk, dan kyk jy as daar twee poppejaantjies. Tanya, ja. Never thought I'd be so far from home. Never thought a love could grow so cold. Never thought we had to run through burning fire. Never thought I had to miss you and I. Life changes as we know it. Do what you can, you just get through it. It's a mystery how people can get by on as little love as you and I. Never thought I'd be so. Susie? What?
wat jy nou moet doen, jy gaan nou in die water stop. Jy moet nou jou linkervoet uithaal, jou voet nat maak, dis om ongelukkig een van die blygelowe. Ag, graag. Wat moet ek doen? Jy moet jou voet nat maak. Mama, want jou voete is nou nat. Je voeten nou lekker nat. Oké, nou mag ons rij hoor. Dus die water is lekker, hè? Lekker! Lekker cool!
Thank you.
van ons so hoog, ja? Ja. Jy weet mos, waarom kom soos die ander kant toe? Is die meisie van koning en papa van is die dier dan maar ver van jou te priester af? Ja. Maar man, ek het een verskrikkelijk gaan boere machine opluister. Is dit, maar groot, waar die tyd verpaar kom. Net die jazz nie, ek kan die jazz. Ek hou van Joe Cocker, en gooi my blues. Opa, dan gaan we die vols reis. Die leeuw loop af. Hoor jy nou, waar is die bar waaronder hier jy moet kry? Dit is wat ek ons net al gesê, ek sal met die voltaren kry, maar die hertig. Hy is nog toe, hoe daar het jylle gesê? Axel! So. Hy het daar uitgehoord. Is dit daar dan? En jy sê die golfie dat so met weer reik. Staan. Dan sit hulle so achter in my golf en die kopie steek so oor. My veer is so gaan het sak, hy ding nie, dat hy so op. Nou die dag toe kom jy na by die kampai in. Ek moes van sy dom op en ek sok, die steen soos hard as hy veer is, sy aankom, hy moet getrot. En as hy sê so plat geslaan, hy sit op die achterste sitplek. Jy kan ruine nie, ja. Ek het al hulle gevra, of kom is dit so, van hulle breine ons, hulle lach het vir my, sê ek vir hulle. Maar hy een moslim by ons werk ook, hy het ook een golfie. Siet is plat, staan, daar kan niemand achter hom sit nie. Die kan nie. Ek weet nie, hoekom is dit cool nie, wat is hier? En dan die arm moet jy by die venster uitsteek. Jy hou die deur vast. Ja. Ek dink jy hou die venster vast, want hy kan nie op, jy kan met die af, jy bly daar waar hy is. Nee, wat van hulle probeer hulle self voeren te hou? O ja, hulle besef nie, die sitplek is uit die daam jou voet hou, die hangel is daar nie.